Okay, so baie lekker is van movie performance oefeninge is ons is nou in eksamentyd, so dis verskriklik lekker om net, ja, te oefen as jy nou in 'n breek is, 'n studiebreek, of as jy klaar geskryf het, dan is dit verskriklik lekker om net jou kop bietjie van dinge af te kry. Dis lekker om jou brein te restart, om weer vars te wees reg voordat jy begin leer. Of as jy voor, sê maar, jy het 'n tydjie voordat jy begin skryf, dan kan jy sommer in die oggend oefen of na die tyd en dit help dit baie om jou kop van dinge af te kry en van die skoolwerk en van al die goed wat nou aangaan in die skool, dat jy net beter kan leer en ook met meer kan oefen en dat jy fiks kan bly terwyl jy nou eksamen skryf as jy nou nie skooloefeninge het nie. Watch how our branches start to grow. Our leaves stay green. Okay, so basies, ek dink wat baie lekker maak in veral Junie as die kinders ek vir as ons eksamen skryf is baie keer is ons in 'n studiebreek of ons is klaar geskryf en dan wil ons net ons kop bietjie van die toets afkry en net bietjie ons brein restart en dan dink ek dis baie lekker om net soos te oefen, want ons voel altyd so lekker nadat mens geoefen het en dit help baie mens om jou brein te restart en weer vars in die leerwerk in te kom as jy nou klaar gebreek het. Where the currents flow.